Die storie, as ek die storie begin rondom jou skooljare, begin ons by graad 1, sub A destyds. Dis hy. Skoolryp is heeltemal iets anders as intelligensie, maar nou nietemin. Jy dryf toe sub A. Sub A. Ja nee, wat 'n prestasie. Verder aan, toe werk dit nou so dat ek toe nou mos nou maar dop daai jaar weer. Jy is daar 3. Standaard 3. Ja. En ek het standaard 4 geslaag, glo dit as jy wil. Maar toe nou aan die einde van die jaar kom, toe sê hulle vir my, hoorie, maar jy kan nie standaard 5 toe gaan volgende jaar nie. Jy gaan na die aanpassingsklas in die hoërskool. Ja, so het dit nou aangegaan om 'n bietjie te fast forward en ek besluit toe ek gaan nou BSc landbouekonomie doen. Jy land eventueel begin jy MBA doen. Ja. Ek was die enigste ou wat onderskeiding gekry het. Ek en die vrou, my, sy het bokkerol gedoen behalwe al die skryfwerk gedoen, maar dit maak nie saak nie. Maar jy het haar absoluut nodig gehad. Ek het haar nodig gehad. Ek sê nie my ja nee, dis Ja. presies nou ja.